Die woord burgemeester word gereeld verkeerd uitgespreek en geskryf as burgermeester. En baie mense is dan verras wanneer hulle uitvind dat hierdie titel nie verwys na die meester van 'n plek se burgers nie. Die oorsprong of etimologie van die woord burgemeester neem ons terug na die 1200s, toe hierdie woord vir die eerste keer gebruik is. In daardie tyd was 'n burgemeester die hoof van 'n gemeente. Maar mettertyd is die woord ook gebruik vir die hoof van 'n vesting of dan 'n burg. En dit is na daardie burg waarvan ons praat, 'n dorp of 'n vesting, soos Johannesburg of Sasolburg. Dus, die meester van 'n burg is die burgemeester. So wat vir 'n ding is 'n burgemeester? Waarskynlik net iemand wat lekker hamburgers kan maak.